My boetie en sussie, goeienaand en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ons gaan hierdie aand in met 'n gebed. Vader, baie baie dankie. Dankie dat ek vir my boetie en sussie kan bid aan die einde van hierdie dag. Vader, baie baie dankie dat U hand oor ons was en nog steeds oor ons is. Vader, vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig, sê ek vir U baie baie dankie. Here, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sussie vanaand met 'n goeie nagrus sal seën. Ek vra in die kosbare naam van Jesus dat elkeen goeie rus sal inkry. Mag hulle goed uitrus. En liewe Here, môre weer verfris en versterk opstaan om die dag binne te gaan. Liewe Here, ek bid vir kalmte oor elke een. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. En wat 'n stemme daar ook al is, wat wil kom steur en saai, bid ek dat dit sal stil word in Jesus naam. Liewe Here, wat daar ook al is wat hulle nagrus wil kom ontwrig, bind ek in die naam van Jesus. Ek bid die wonderlike hande van Jesus oor elke boetie en sussie vanaand. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elkeen tydens hierdie nag. En ek bid dat U elkeen sal veilig hou terwyl hulle slaap. Asseblief, Here. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed vanaand. Dankie, Here. Amen en amen. Mag julle elkeen baie baie lekker slaap en goed uitrus. Totsiens julle.